Die volgende golf van geweld kom en dit raak jou. Op 11 Augustus 2026 het Statistieke SA die kwartaallikse arbeidsmagopname vir die tweede kwartaal van 2026 vrygestel. Die amptelike werkloosheidssyfer staan nou op 33,6%. Dit is 'n styging van 1,3% weens die verlies van 329 000 werke net die laaste 3 maande, 'n nuwe rekord. Suid-Afrika se bevolking word beraam na ongeveer 65,4 miljoen. Die arbeidsmag in totaal is slegs 25,2 miljoen mense, maar net 38,5% van die algehele bevolking. 16,7 miljoen is werksaam, 8,5 miljoen is amptelik werkloos. En 61,5% van die land se bevolking val buite hierdie syfers. Ons kan maar beslis ook weet dat hierdie statistieke onderskat wat ons elke dag waarneem in ons land. Dat hierdie syfers van werkloosheid en waarskynlik ook die van die populasie baie, baie hoër is. Die gevolgtrekking is eenvoudig. Om nie in diens te wees nie en nie die dissipline te hê wat daarmee gepaard gaan nie, beteken dat jou hande ledig is. Ledige hande is leë hande. Leë hande sal uiteindelik moet vat. Vat van ander. Hierdie is 'n waarskuwingsvideo dat geweld in Suid-Afrika sal aanhou eskaleer as gevolg van die feit dat 'n massiewe aantal mense werkloos is en groot getalle daagliks werkloos word. Ons weet Suid-Afrika is statisties een van die gewelddadigste lande ter wêreld. En daardie manier van vat sal gepaard gaan met 'n eskalasie in brutaliteit en geweld. Wees dus oplettend. Moenie wag totdat die situasie jou voordeur bereik voordat jy voorberei nie. Versterk jou sekuriteit. Ken jou omgewing. Kommunikeer met jou familie en bure en hê 'n noodplan vir 'n krisis. Sluit aan by die Suidlanders, 'n volkseie noodplan. Voorbereiding is nie paniek nie. Dit is verantwoordelikheid. Suidlanders, groete en ons Hemelse Vader se seën vir u elk.